Goeienaand, so op die derde aand. Ek hoop julle is reg vir hom. Want vanaand is dit Jeremia. So kom ons begin ons toewijdingslied, lied 164. Ons sing die twee verse, ons is allemaal hier te saam. Vergader in sy naam, verheerlik hom. Tot die dood was hy getrou en daardoor is ons nou sy eiendom. Lied 164, die twee verse. Here ons Here, omdat ons glo, verstaan ons dat die ganse heelal deur u goddelike woord geskep is. Ons glo dat wat ons nou kan sien, nie uit sigbare dinge ontstaan het nie. Amen. En die Here groet ons met die belofte, want hy vir my en jou uit Jeremia 29 sê, tijdens hierdie bijeenkomst beplan ek vir julle voorspoed en nie teenspoed nie. Ek sê julle hoop vir die toekomst gee. En op hierdie groet sing ons dan as ons loflied, ons gaan weer drie liedere sing. Ons loflied lied 200, sy drie verse, die ou bekende, die goedheid hier kan ons nie peil nie. Wie word daardoor nie diep getref? Niks anders bring vir ons die huil nie, ons sal ons hart tot u verhef. Al drie verse lied 200 as ons loflied. Thank you.
Ons skuldbelydenis is lied 238. Ons sing vers 1, vers 4 en vers 5. God enkelig, voor u gesig is niks op aarde rein nie. Ons is bevlek met skuld bedek, kan nie voor u verskyn nie. En dan gee ons die antwoord op ons eie probleem. Vers 4, ja, amen, ja, op Golgotha betaal hy vir my sonde. En deur sy bloed word ons gemoed gereinig van die sonde. En dan bid ons in vers 5, gee ons al meer om u te eer, geloof, o ewig sterke. Dan doen ons bly aan u gewaai, uit liefde, goeie werke. So ons skuldbelydenis, lied 238, vers 1, 4 en 5. Julle mag sit, want die derde lied is een gebed, lied 511, ou bekende Halleluja, vers 1 en 2, lei u ons licht dier hierdie duisternis, lei u ons Heer. Stel is die pad waarop ons pelgrims is, lei u ons Heer. Vers 1 en 2 van lied 511.
En soos gebruiklik vir die week, ons gebed vir die skriflesing, lied 254, daar is net een vers, spreek hier, want die dienaar luister, lied 254, die enigste vers. So vir ons derde aand oor die gebedsreese, staan ons vanaand stil by Jeremia. En ons skriflesing begin by Jeremia 14 vers 10. Jeremia 14, en ons gaan lees vanaf vers 10 tot 16. Jeremia 14 vanaf vers 10. So sê die Here vir hierdie volk, hulle is lief om van my af weg te dwaal. Hulle het hulle nie daarvan weerhou nie. Daarom is ek die Here, hulle nie meer goedgesind nie. Ek sal hulle nou hulle sonde toereken en rekenskap van hulle eis vir hulle oortredings. Die Here het vir my gesê, moenie by my vir hierdie volk voorspraak doen nie. Wanneer hulle vas, sal ek nie na hulle gesmeek luister nie. As hulle brandoffers en graanoffers bring, maak dit die volk nie vir my aanvaarbaar nie, wat ek se met oorlog, met hongersnood en met pes, een einde aan hulle maak. Maar ek het gesê, ach, Here my God, die profete sê dan vir hulle, hulle sal geen oorlog of hongersnood beleef nie, en dat u sê, ek sal vir julle blywende voorspoed gee in hierdie land. Die Here het gesê, die profete gee voor dat hulle in my naam optree, maar ek het hulle nie gestuur of beveel nie. Ek het nie eens met hulle gepraat nie. Dit is gesigte wat nie bestaan nie. Nuttelose waarsêry. Dit is bedrog wat hulle versin, wat hulle vir julle aanbied as woorde van profete. Daarom sê ek oor die profete wat in my naam optree, sonder dat ek hulle gestuur het, wat beweer dat sal nie oorlog of hongersnood in hierdie land kom nie. Daar die profete sal die oorlog en hongersnood aan hulle einde kom. Die volk vir wie hulle as profete opgetree het, sal in die strate van Jerusalem weggegooi lê, slagoffers van hongersnood en oorlog. Niemand sal hulle, hulle vrouens, hulle seuns of hulle dogters begrawe nie. Ek sal die kwaad wat hulle gedoen het, op hulle eie koppe laat afkom. Nou in hierdie gedeelte herhaal ek vers 11. Wat die Here vir Jeremia sê, moenie by my vir hierdie volk voorspraak doen nie. Dan lees ons ook Jeremia 15 se eerste 4 verse. Jeremia 15, die eerste 4 verse. Die Here het vir my gesê, al het Moses en Samuel self by my gepleit, sou geen gevoel vir die volk gehad het nie. Stuur hulle weg van my teenwoordigheid af, laat hulle gaan. En as hulle vir jou vra, waar moet ons dan heen, moet jy vir hulle sê, so sê die Here, wie vir pes bestem is, pes toe. Wie vir die swaard bestem is, swaard toe. Wie vir hongersnood bestem is, hongersnood toe. Wie vir ballingskap bestem is, ballingskap toe. Ek gee oor hulle opdrag aan vier soorte goed, sê die Here. Die swaard om dood te maak, honde om die lyke weg te sleep, voels en roofdier om hulle op te vrete te vernietig. Ek maak die volk iets waarvoor al die koninkryke van die aarde sal skrik. Ek doen dit oor wat koning Manasse van Juda, seun van Hiskia, in Jerusalem gedoen het. Hier herhaal ek weer die eerste vers, wat die Here vir Jeremia sê, al het Moses en Samuel self by my gepleit, sou ek geen gevoel vir die volk gehad het nie. Stuur hulle weg van my teenwoordigheid af, laat hulle gaan. En die mens die eerste reaksie is, dis erg. Die Here moes kwaad gewees het.
En dis eintlik mos die verhaal van die hele Ou Testament. Israel se opstaan en val geskiedenis. Maar in hierdie omstandighede word Jeremia beskryf as die biddende profeet by uitnemendheid. Hy was daardie profeet wat met die volk se nood, eintlik maar soos al die profete, met die volk se nood na die Here gegaan het en ernstig hulle saak by die Here bepleit het. So hierin, sowel as die pad van lyding wat Jeremia as profeet gestap het, is hy ook weer vir ons 'n voorafskaduwing van Jesus Christus as die priester by uitnemendheid. Daarom is het geen wonder dat destijds toe Jesus vir sy disippels gevra het, wie sê die mense is ek, het sommige gesê, hy is Jeremia. Maar dit ook al sê. Jeremia se hele pad van voorbidding vir die volk, was vir hom eindelijk 'n pad van lyding. Dood eenvoudig, omdat die Here se antwoord op sy gebede meermale 'n duidelike nee was, 'n totale afwysing. Maar dit was Jeremia se diepte van gees, dit was Jeremia se geloofskrag. In hierdie tye wat die Here nie sy gebede wou verhoor nie, dat sy diepte van gees, sy geloofskrag regtig sigbaar geword het. Ek wil of ons besef dat Jeremia in hierdie gedeelte wat ons gelees het, nie toegelaat het dat die Here sy mond toegemaak het nie. Onthou Jeremia het mos net soos Elia in droogte tyd, droogte as gevolg van 'n sonde gebid vir reën. En deur daardie gebed het Jeremia die volk se sondes vir die Here bely. En pleit hy namens die volk vir uitkoms uit die droogte. Wat was die antwoord wat Jeremia kry? Ons het dit hier gelees. 'N Bidverbod. Moenie met my praat oor hierdie volk nie, ek wil niks hoor nie. En dit was nie die eerste keer dat hy hierdie opdrag gekry het nie. Ons lees al reeds in Jeremia 7 vers 16. Jy moenie vir hierdie volk bid nie. Moet my nie ter wille van hulle smeek en by my vir hulle voorspraak probeer doen nie. Ek sal nie na jou luister nie. En met so besliste afwyking, wat ek noem die bidverbod wat die Here aan Jeremia gee, sou ek en jou ophou bid het. Ons sou vir Jesus in sy kanon ingestuur het. En gesê, dan praat ons nie meer nie. Maar nie Jeremia nie. Wat is sy reaksie op die bidverbod? Hy bid maar net weer. Klink vir my omtrent soos 'n stout kind. Hy kerm by die Here vir die volk. Despite van 'n bidverbod gaan hy terug na die Here toe. Hy laat my dink, onthou julle destyds was daar op die televisie 'n replay kougom advertensie. Die prisionier is mos daar in die Meksikaanse woestyn deur twee tronkbewaarders mos gevat na 'n volgende plek toe. Hulle rus toe daar iewers in die woestyn onder 'n kaktus. Hulle vra vir hom wat wil jy hê? Toe sê hy, ek soek net een replay kougom. En ons kan verder ry wanneer my kougom klaar is. En hy het gekou en gekou en gekou en albei het aan die slaap geraak en hulle bly slaap en op die ouene het hy weggestap. Dit het my so dink aan nou Jeremia. Hy is so 'n replay bidder. Hy hou aan en aan en aan tot die Here kan nie sy mond toemaak nie. Jeremia pleit in sy gebed nogmaals vir hierdie misleide volk. Hy pleit dat die Here hierdie misleide volk ter wille van sy naam en ter wille van sy verbond met hulle nie sal verwerp nie. Maar te vergeefs. Jeremia 15 vers 1 sê, vergeet dit, wil niks hoor nie. Die Here antwoord Jeremia dat die volk se gebede hom nie meer raak nie. En die rede? Wat hierdie volk in my nie meer lief nie. Al liefde wat hulle het, is hulle liefde om weg te draai van my af, na die afgode toe. Hulle is liewer vir die afgode, as wat hulle my as hulle verbondsgod het.
So die slotsom is, die Here is hierdie uitverkore volk van hom nie goedgesind nie. En het staan baie duidelik hier in ons skriflesing, dat hy vir hulle rekenskap gaan eis. Hulle gaan betaal vir hierdie sondes wat hulle gedoen het. Daarom, omdat die Here ernstig is daaroor dat hy gaan rekenskap eis, verbied hy Jeremia om vir die volk te bid. En dan sê die Here, want hulle vas, en onthou, hulle vas was totale onthouding van kos en drinkgoed van son op tot son onder. Nie die halfgebakte vas wat ons deesdae ophef as jy Alfa en Omega nie. Dat was totale onthouding. As jy gerook het, het jy ook nie gerook daai tyd. Die vas beteken totale onthouding. Want dit gaan oor afsondering voor die Here. Die Here sê, hierdie vas van julle, die Here sê, julle brandoffers, julle graanoffers, is nie meer vir my aanvaarbaar nie. Want julle harte is nie meer daarin nie. Nee, die teenoorgestelde is waar. Ek sal oorlog, hongersnood en pest stuur. En is al antwoord wat die Here gee. Die straf vir hulle oortreding, vir hulle verbreking, is oorlog, hongersnood en pest. Dit die rampe wat gewoonlik saamloop, want die een lei gewoonlik tot die ander, en dit het baie volkere vernietig daar die jare. En nou kom Jeremia met 'n ander argument, heeltemal uit 'n ander hoek uit, hy sê, Here, jy moet nou mooi dink. En dan probeer Jeremia die volk veronskuldig, en hy wys die Here daarop, dat daar profete was wat in sy naam aan die volk voorspoed beloof het. Maak jy saak hoe hulle lewe nie, dit sal met hulle sal geseën wees, uit hulle skoene uit. Hulle sal geseën wees deur die Here. Maar die implikasie wat Jeremia eintlik vir die Here sê is, as hierdie beloftes van voorspoed van die profete nie gaan realiseer nie, gaan die Here se eer skade ly. Hy sê, Here, jy moet onthou, hierdie ou volkie wat jy uitverkies het, is nie in staat om onderskeid te tref tussen ware en valse profesieë nie. En dan klap die Here se sweep nog harder aan, sê hy, ek is nie verantwoordelik vir die optrede van hierdie valse profete nie. En dan sê hy, die gevolg gaan wees, die profete wat ontken dat daar oorlog en hongersnood is, sal juist deur hierdie rampe sterf, 'n wrede dood sterf. Hy sê die volk wat hulle geglo het en agter hulle aangestap het, sal ook slagoffers van die rampe wees, en dan word die situasie nog erger beskryf. En die Here sê vir Jeremia, dit wat gaan gebeur, hierdie oorlog, hierdie hongersnood, hierdie pes, is die gevolg van hulle eie sonde. Hulle het ons geglo wat hulle graag wou glo. Klink ons maar soos vandag ook. En as jy mooi luister, dan klink het soos baie kerke se voorspoedsteologie wat verkondig word. Jy hoef niks te doen nie. Gee net jou tiende en die Here seën jou uit jou skoene uit. Maar die vraag, maar op die ou einde, is daar vertalers wat bo aan Jeremia 14 die opskrif geskryf het, Jeremia bid te vergeefs. En is die vraag wat by my opgekom het, het hy regtig te vergeefs gebid? Nou is die interessante dat die Here nie vir Jeremia gestraf het oor hierdie ongehoorsame gebede, en ek het ongehoorsame in aanhalingstekens, vir die sogenaamde ongehoorsame gebede van hom nie. Die Here het hom nie verwerp nie. Die teendeel is waar. In die reële gesprek het die Here weer Jeremia se roepingsbeloftes, die oorspronklikes waarmee hy geroep is, aan hom bevestig. Maar het was toch uiteindelik, jare later, gebedsverhoring gewees. Eerste was toe die volk in ballingskap teruggekeer het. Dit was die gebedsverhoring. Die Here het hulle herstel as sy volk. Maar eeuwe later, die kersie op die koek van hierdie gebedsverhoring, was juist die geboorte, die koms van die Messias, wat in die evangelies beskryf is.
Dit was die finale verhoring van hierdie gebed van Jeremia. So Jeremia het nie te vergeefs gebid nie. Ek en jy, daar baie gehoor dat Christene vir my sê, voel vir my asof ek te vergeefs bid. Bid dit in die plafond vas. Baie het al vir my gesê, maar ek twyfel of die Here my hoor. Want daar gebeur niks nie. Die vraag vanaand vir my en vir jou is, na alleen van hierdie voorbeeld van Jeremia, hoe reageer ons wanneer die Here nie ons gebede verhoor op die tyd en op die wyse wat ons wil hy dit moet doen nie? Nou gryp ek terug na gisterand, gaan lê ons dan soos Elia onder die besembos, depressief, kwaad vir die wêreld, kwaad vir die Here? Of is ek en jy bereid om soos Moses, vanuit ons vriendskapsverhouding met die Here, soos Jeremia, reply gebede te bid? Aanhou en aanhou en aanhou om te bid. En as sou ek en jy die opdrag kry, moenie vir hulle bid nie. Is ek nie bereid om nog steeds te bid? Die Here weer te herinner aan sy beloftes? En geduldig te wag op sy gebedsverhoring. Is ek en jy 'n gebedsreus soos Jeremia? Amen. Kom ons word stil in stil gebed. Ek het weer 'n paar gebedsonderwerpe. Die eerste gebed is dat ons vir die Here dankie sê dat ons nog nooit te vergeefs gebid het. Jy moet nou nie vinnig gebid nie. Dink eers mooi of jy kan dankie sê dat ek en jy nog nooit te vergeefs gebid het nie. Kom ons word stil in stil gebed. Kom ons vra dat ons deur die Heilige Gees gedring sal word, dat ons sal aanhou bid. En sal aanhou en aanhou en aanhou. Ons bid dat ons gelei sal word, dat ons huise vir die Here huis van gebed sal wees, en dat hierdie gemeente vir die Here huis van gebed sal wees. Ons gaan oor na onderwys en opleiding toe. Ons bid dat ons leerders en studente getrou sal studeer, om deur hulle studies 'n grondslag te lê vir hulle beroepe waarmee hulle hulle gemeenskappe sal kan dien. En baie van hierdie leerders en studente is ons nageslag.
So kom ons bid dat ons leerders en studenten getrou sal studeer. Ons bid dat ons leerkragte en docente nie net akademiese onderrig sal gee nie, maar dat hulle die leerders en studente ook hulle in hulle menswees en christenwees sal opvoed deur die voorbeeld in woord en daad te stel. Ons bid dat ons beheerliggame van al ons onderrigsentrums die regte leiding aan ons leerders, studente, leerkragte en docente sal gee, sodat elkeen hulle roeping sal vervul. Ons bring die onderrig nader na ons toe, dan bid ons vir ons gemeentese kategetiese onderrig. Ons bid dat ons katekesante elke week oop sal wees om tydens hulle kategetiese onderrig te leer en geestelik te groei. Laastens bid ons dat ons kategete, ons katekesante, deur woord en daad, op die pad van geestelike groei sal begelei. Kom ons sluit dan ons gebedsgeleentheid af met die 267 se derde vers terwyl ons so bly sit. Die derde vers van hierdie ons Vader gebed. Gee ons o Heer ons daagliks brood, bewaar ons van gebrek en nood. Bewys aan ons barmhartigheid en skelt ons Heer ons skuldig kwyt, soos wat U ook ons verhuis om so U liefde te bewys. Terwyl ons so bly sit, sluit ons ons gebedstyd af met die 267 se derde vers. Thank you.
Chris het net twee sake wat hy onder ons aandag wil bring, rondom voorbidding. Dankie Chris. Hoekom sê jy dit vir ons? Ja, bid. Maar ek sê altyd, hierdie name staan op die afkondiging, nie net om vir hulle te bid nie, maar ons moet betrokke raak by hulle. Gaan bid saam met hulle. Meer waarde as om in jou binnenkamer te bid vir hulle. Want dan beleef hulle hoe ons vir hulle bid. Maar dalk is ek die hand wat net hy koors zweet gaan afvee, of hy glasie water aangee. Dis wat Christus gedoen het. Christus' bediening was 'n vriendskapsevangelisasie. Hy het verhoudings gebou en so by mense betrokke geraak en hulle lewensomstandighede verbeter. Ja, kom ons gaan bid. Dis wat ons nou gehoor het. Kom ons hou aan om vir hulle te bid. Maar kom ons doen moeite en ons gaan besoek hulle ook. Jy hoef nie te preek nie. Jy kan net eens in die keel bid. Jy het nie eens nodig om te bid saam met hulle nie. Ga gee net 'n drukkie en sê, ons weet van jou. Sterkte. Ons slotsang is lied 478. Lied 478 vers 1 en vers 4. Vers 1 is 'n geloofsbelijdenis. Op vaste fundamente het God sy kerk gebou. Apostels en profete het ons dit toevertrou. Die koning van die hemel herskep deur woord en gees, verlorenes op aarde, dat al sy volk kan wees. En dan ons gebed, vers 4, O Heer, skryf in ons harte, dat ons dit nooit vergeet. Al pynig ons die smarte, al martel ons die leed, die kruis van ons verlosser sluit vergesigte oop. In 'n verwarde wêreld bring dit weer vaste hoop is die belydenis waarmee ons afsluit. So kom ons slotsang, lied 478 vers 1 en 4, daarna bly staan vir die uitspreek van die seën, en na ons amen lied, sal hulle outomaties vir ons lied 281 wys, dan sing ons vers 1 en 3 as sy laaste gebed, waarmee ons uitstap. Thank you.
luister vanavond mooi naar die Here se belofte uit Romeine hoofstuk 8. Julle sal een klinkende oorwinning behaal deur Christus wat sy liefde duidelik aan julle bewys. Mooi rij, lekker slaap, sien die vanmorgen aand.